vanaf ek in 1998 deel geword het van Doksterdyhuis, saam met ouens soos Riek Mouser en Jannie Dekas, was hy een van die groot stukke opwinding van ons leven om liedjies te skryf. Nou, hoekom is het so belangrik om liedjies te skryf? Behalwe dat die Bybel sê, dat die woord van Christus ryklik in julle woon en sing onder mekaar. Nou, daai gedachte, Kolossense 3 vers 16, daai idee het met my gebeur. Vanaf ek tot bekering gekom het tot vandag toe, is daar iets wat met my gees gebeur, wanneer ek na kwaliteit aanbiddingsmusiek luister. En natuurlijk is het nog beter as het in jou eie taal is. So hier is ons weer. Ons het die voorreg om een nieuwe generatie van liedjieskrywers, aanbiddingsmusiekskrywers, wat het fantastisch opgeneem het. En het gaan nie net oor die liedjie nie, dit gaan oor Doksterdyhuis wat een baie specifieke openbaring het van die goeie nuus, die evangelie van Jesus. Die rijkheid van die evangelie, die diepte, die breedte, die wijdte, die kracht van die evangelie. En dis my begeerte, hoe voorreg is dit dat ek die Doksterdyhuis team kan lei op die stadium, en dis my begeerte dat hierdie musiek so ver sal gaan en dat het vir ander mense sal gaan doen wat ek beleef vanaf ek 'n kind is. Musiek praat die taal van die hart en aanbidding faciliteer my om my God te ken en om te ervaar en om ook om te deel met ander mense. Mag het dieselfde vir jou wees. Ons het rarige begeerte dat kerke in ons land en in spesifiek Afrikaanse gemeentes nuwe musiek het om te sing. Daar is so behoefte daar aan in ons land. En een nieuwe boodskap vir 2021, 2022, waar mense kan sê, hier is een nieuwe liedjie wat die Here op ons harte druk. En om dit te kan sing, en om vir mense iets in die hand te kan gee en sê, maar sing hierdie, dit is ons eie taal, dit is ons eie mense se musiek. So dit is ons begeerte daarvan, dat dit nie net in Doksterdyhuis sal lewe kry nie, maar dat dit reg oor die land soos die veldbrand sal versprei, dat mense dit sal begin sing, dat hierdie woorde eindelijk op hulle lippe sal wees. Hierdie album is nie net vir ons in Doksterdyhuis vir 'n Sondag uitdrukking nie. Maar dit is vir almal en ons droom is dat elkeen in Suid-Afrika in Afrikaans die Here kan loof en prys. Dit is wat ons wil opgewonde maak. Dit is die visie hoekom ons nou in hierdie tyd 'n album uitbring. Revelation Enterprises is nie net 'n musiekbediening nie. Maar dit is ook al die verskillende kunsvorme en ons sien uit wat die Here gaan kom doen in die volgende seisoen. Nie net deur hierdie album nie, maar ook deur al die ander verskillende kunsvorme in al ons stede.